Goeiedag, hiermee woorde van stigting en troos en bemoediging. Ons dink so baie aan onsself en wat ons wil hê. Maar het jy al ooit gewonder, wat is dit wat Abba Vader begeer? Wat is Papa God, JHWH se grootste begeerte? Wel, in Genesis 1 vers 26 sê Abba Vader, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. Nou ons wil weet, wat is Abba Vader se grootste hartsbegeerte? En Abba Vader het iemand, Adam, gemaak net soos homself, volgens sy beeld. Daar was hierdie droom, toe maak Abba Vader vir Adam, en toe Abba Vader vir Adam gevorm en gevou het, was daar geen sonde in die wêreld nie. En na Adam geskape is, lyk hy soos Abba Vader, hy loop soos Abba Vader, hy reageer soos Abba Vader, hy praat soos Abba en hy dink soos Abba Vader. Hy is geskape net soos Abba Vader. Onthou, ons wil weet, wat is Abba Vader se grootste hartbegeerte, maar tog het hy 'n replika van homself gemaak, en die een wat hy gemaak het, net soos homself, het iets nodig gehad. Na alles wat Abba Vader gemaak of geskep het, het hy gesê dit was goed, behalwe een ding. Abba Vader het gesê dis nie goed dat die mens alleen is nie. Ja, Abba Vader het gesê dit is goed en dit is goed en dit is goed, maar Abba Vader kyk na Adam en sê dis nie goed dat die mens alleen is nie. Dink daaroor. Adam is geskape volgens Abba Vader se beeld, net soos Abba Vader volgens sy beeld, en tog het Adam iets nodig gehad. In Genesis 2 vers 20 staan, so die mens dan name gegee aan al die vee en al die voëls van die hemel en aan al die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Maar gou-gou, Adam was op soek na 'n hulp, maar hy het geen hulp gevind nie. Met ander woorde, Adam was op die uitkyk. Hy het uitgekyk vir 'n hulp vir hom, en terwyl Adam die diere noem, raak hy toe aan die slaap, en toe hy wakker word, toe is daar 'n lewensmaat, 'n bruid, 'n hulp, 'n Eva. Nou in ons sag vra ek, hoe het Abba Vader geweet die hartsbegeerte in Adam se hart is 'n lewensmaat, 'n hulp, 'n bruid? Is dit omdat dit nog altyd sy hartsbegeerte was? Is dit nie ook hoekom hy gesê het, dis nie goed dat die mens alleen is nie? Wil jy weet wat is Abba Vader se grootste hartbegeerte? Jy ja. Abba Vader soek jou. Hy sê in sy woord vandag vir jou, ek het jou gevorm, ek het jou aan mekaar gewewe in die skoot van jou moeder. Ek het jou op 'n wonderbaarlike manier geskep. Nie een been van jou was vir my verborge toe ek jou gevorm het, nie diep in die moederskoot. Ek is jou herder, jy sal niks kort kom nie. Ek laat jou rus by waters waar daar vrede is. Ek gee jou nuwe krag, ek herhaal, ek is by jou, jy is nooit alleen nie. In my hande is jy veilig, moenie bang wees nie. Ek help jou. Moenie bang wees nie, die uitkoms is hier. Ek sal jou help en ek sal jou beskerm. Ek sal jou nie teleurstel nie. Jy hoef jou nie te ontstel nie. Jy sal nie in die verleentheid kom nie. Ek is die skepper van hemel en aarde. Ek bring uitkoms vir jou, want jy is myne. Daarom wil ek jou bemoedig vandag met hierdie woorde. Jy is nie alleen nie. En daar's altyd hoop in Abba Vader. Jy bly sy hartsbegeerte.